Matteus 5 vers 4. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Ons kan al reeds sien dat om arm van gees te wees tot eer van God vra dat ons onsself ontledig van eie ambisie, eie idees en planne en die Vader se wil toelaat bo ons wil. Natuurlik het dit 'n prys tot gevolg, soms 'n baie duur prys van om nie jouself te laat geld, maar eerder God se wil te laat geskied. Daarom treur ons weens onregverdige behandeling, of ons staan 'n geliefde af van die dood, of ons ly verlies van watter aard ook al weens korrupsie, of die bose isoleer jou en probeer heers oor jou. Die transcendering van Adamitiese aardse denke na Christus hemelse denke is in sigself die mees intense worstelstryd. Dis gepaardgaande met 'n treur van seer en pyn soos baringsnood wat later egter vertroosting ontvang met die hemelse blydskap in die Heilige Gees. Ons moet egter verseker weet dat hoe ook al jou trauma jou by die treur van jou siel in erge droefheid het, daar is 'n trooster. Jesus Christus sal jou troos en jy sal weet dis hy, want net hy kan die geestelike diep sny herstel en jou lei uit enige dood na die lewe.